kindertjies by vandag se online diens. Vandag is ons tweede diens wat ons so hou. Hierdie dienste word ons hashtag Koinonia genoem. Kan julle hierdie woord onthou van laasweek? Ja, hierdie woord beteken om saam as 'n gemeenskap volgelinge van Jesus te wees. Hierdie gemeenskap is jou familie, almal wat Jesus ken, jou maatjies by die skool. Almal dien saam Jesus en volg hom en wil graag soos hy leef. Vandag gaan ons die tweede deel van die storie behandel wat ons laasweek gedoen het. Laasweek het ons begin met Abraham. God wat vir Abraham 'n volk beloof. God het vir Abraham gevra om alles te los wat hy het en uit 'n ry te trek na 'n nuwe land toe. God het vir Abraham gesê dat hy 'n nasie so groot soos die hele sal hê, so baie soos al die sterre en al die sand. Dis daarom baie mense, né? Nee? En dan het God ook vir Abraham gesê dat hy 'n land sal hê. Na baie baie jare het Sara en Abraham hulle eerste kind gekry, Isak. Abraham was 99 jaar oud gewees. Nog 'n paar jare het verbygegaan toe Isak groter was. Toe het God vir Abraham gevra om Isak te gaan offer op die berg Moria. Abraham se hart was baie seer. Kan jy net indink? As jy dalk jou sissie of jou boetie of jou ma en jou pa moet gaan offer, hoe moeilik so 'n versoek van Jesus vir jou sal wees. Abraham het 99 jaar gewag vir Isak en nou moet hy sy enigste seun nog gaan offer ook. Maar Abraham het geweet dat hy altyd in God kan vertrou en dat hy kan glo in God om ten spyte van wat God vra, die beste vir hom sal gee. Abraham het die volgende dag vir Isak 2 slawe en 'n donkie gevat en hom tog aangepak na Moria toe. Toe hulle by die voet van die berg kom, het Abraham vir die slawe gesê hulle moet daar bly met die donkie. Abraham het die hout so op Isak se rug gelaai en hulle het die baie steil berg begin uitklim. Op pad na die bokant van die berg vra Isak vir Abraham: "Vader, ons het hout, ons het vuur, ons het selfs 'n mes. Ons gaan hierdie offer maak nou vir God. Maar waar is die offerlam?" En Abraham sê: "God sal altyd voorsien." En maatjies, dit is iets wat julle altyd moet onthou. Maak nie saak wat God van julle vra nie. God sal altyd vir jou voorsien. Hulle het toe bo by die berg aangekom. Abraham het die altaar gepak. Hy het die hout op die altaar neergesit, maar sy hart was so seer. Hy kon niks sê nie, hy kon nie eers praat nie. Hy het geweet, hy moet sy enigste seun nou dood maak. Hy het hom daar op die altaar neergelê en net toe hy die mes vat om sy seun dood te steek, kom daar 'n stem uit die hemel en is God wat met Abraham praat en hy sê vir hom: "Abraham, wag. Moenie jou seun dood maak nie. Nou weet ek dat jy 'n dienaar van my is, dat jy enigiets vir my sal doen." Toe Abraham omkyk, toe staan 'n ram in die bosse met sy horings vasgegrendel. En hy het vir Isak losgemaak van die altaar en hy het hierdie ram gevat en hom geslag en geoffer. Maatjies, dis iets wat jy altyd moet onthou. Partykeer verwag God iets van jou wat baie moeilik is en jy wil dit nie doen nie. Dit maak jou hart seer, sodat Abraham se hart seer gemaak het om Isak te offer. Maar God sal altyd deurkom. God sal altyd die beste vir jou gee. Maak nie saak hoe moeilik dit is nie. Vir die van julle wat bietjie ouer is, wil ek 'n uitdaging gee. Ek wil hê julle moet hierdie aktiwiteit by die huis doen. Ek wil hê julle moet 'n brief gaan skryf oor die persoon in jou gesin wie jy voel jy die beste verhouding mee het. Nie vir wie jy die liefste is nie, want dit is baie moeilik om te kies een persoon vir wie jy die liefste is, maar die persoon in jou gesin met wie jy die beste verhouding is. Dan moet jy gaan skryf hoe jy sal voel as jy hierdie persoon soos Abraham vir Isak moet gaan offer. Dan moet jy neerskryf in watter maniere jy dink God vir jou sal deurkom. God het vir Abraham 'n ram gegee wat hy dan geoffer het. Hoe sal hy vir jou deurkom? Goeie voorbeeld is, ek het 'n baie goeie verhouding met my sussie. As ek ooit my sussie moet opgee, gaan dit vir my hart breek.
maar God sal vir my deurkom om 'n gemeenskap vir my te gee, om my te help om my sussie liewer te hê of om my te ondersteun wanneer my sussie eendag doodgaan. Gaan dink 'n bietjie aan hierdie uitdaging en gaan probeer dit by die huis. Vir die jonger klomp gaan ons vandag 'n lekker bak en brou aktiwiteit doen. So jy kan enigiets gebruik om hierdie aktiwiteit te doen met koekies, 'n soutkoekie of 'n soetkoekie. Ek gaan vandag 'n soutkoekie gebruik. So Abraham moes die altaar bou. So die soutkoekies is die fondasie van die altaar wat hy moes bou. Isaac het hout opgedra na die altaar toe. So hierdie pretzels gaan ons neersit as 'n teken van die hout. Sien julle, dit lyk amper soos hout en dink hoe lekker gaan dit wees as jy dit eet. Dis die ander deel van die hout wat ons lekker gaan pak om hierdie altaar aan die brand te steek en die vleis moet alles brand. En dan gaan ons 'n lekker jelly dot op die punt neersit as 'n teken van Isaac wat vasgemaak is voordat Abraham die ram gekry het. As jy by die huis wil, kan jy as jy die soetkoekie een doen, lekker versuursuiker ook nog hieroor strooi as jy dit een hapvol byt om dit lekkerder te maak. Ek hoop julle geniet dit by die huis, maatjies.